Assalamualaikum. Hallo en hartlike welkom by Proe. Ek is Abida Dixon Mohammed en vandag kuier ek in St. James by Melanie Burke en sy is 'n sosiale entrepreneur. Hallo Melanie, welkom by CTV. Hallo Abida. O, vandag kook ek aan my kombuis en ek moet sê, dit is 'n grand kombuis soos hulle self sê, né? Dankie, weet jy, ons seun het ons 'n kombuis vir ons ontwerp toe ons eers ingetrek het. Hy het argitektuur gestudeer. O, lekker. En toe vra hy vir ons, kan hy maar ons 'n kombuis vir ons design en dis nou die uiteinde van dit? En mamma gaan mos sê nee. Nee. So ek het 'n designed kitchen. Dit lyk pragtig. Maar Melanie, ek sien jy het nou ons, kom ek sê ons het nou klaar, alles al sommer nou bymekaar gesit, want die tyd is ek veelie. Maar jy maak vandag vir ons, laat die kykers dit uit jou mond uit. Ag weet jy, Abida, enige iemand wat my ken, weet hoe baie hou ek daarvan om iets te vier. Ek maak sommer enige verskoning om iets te vier. En as ek gelukkig is en iets wil vier, dan eet ek wortelkoek. Dis my gunsteling koek. Ek hou nie van sjokolade nie. Ek is mal oor wortelkoek. En toe ek nou onlangs op 'n resep afgekom wat vir my baie baie lekker is. Ek weet jy die boek wys. Dis die resepteboek wat ons gemaak het verlede jaar by die teatertoekennings, die Vlede Kap teatertoekennings. En die boek bevat resepte van al die mense wat teatertoekennings gekry het in die afgelope 50 jaar. En in die boek is daar een van my gunsteling aktrises en sy het hier 'n celebratory carrot cake. En toe ek op hierdie resep afkom, toe dink ek, dis die resep wat ek wil gebruik. Nou sy, haar naam is Susan Danford, en ek het 'n ander vriendinnetjie wat sy naam is Shelley. En toe ek by haar uitvind, hoekom is haar carrot cake, Shelley se carrot cake, altyd so lekker, toe sal sy vir my sê, die geheime bestanddeel is eintlik pynappel. En Susan se koek het ook pynappel in, so ek is iemand wat bak en brou. Ek volg nooit regtig 'n resep nie, as hulle vir my sê, soveel van die en soveel van die, dan maak ek wat my kop vir my sê. En so hierdie wortelkoek wat ek nou vandag vir ons gaan bak, is eintlik nou, vir my noem ek hom my Susan en Shelley surprise. Okay. Nou, maar ek kan ook vir die kykers sê, dit klink en as van Melanie ook heel dat so goedjies doen, ne? Met allerhande concocties wat sy ingooi. Maar nou Melanie, vir ons kykers gou hierdeur, wat is al die bestanddele wat jy hier gebruik het? So, ek gaan sommer die makkelike bestanddele soos ek het vat. Die boek sal altyd vir jou sê 375 gram, maar ek werk nie so nie. Oh, okay. Vir my is dit 2,5 koppies meel, 2,5 koppies suiker. Dan vat jy omtrent so 10 milliliter, so groot lepel bakpoeier en 'n groot lepel bicarb of soda. En dan, as ek sê kaneel, dan weet mense nie wat ek bedoel nie. So dan vat ons so 5 ml ground cinnamon. Okay. En dan gooi jy dit ook alles by mekaar en dan so 1/2 teelepeltjie sout wat jy ook hierin sit. Dan meng jy nou al die droë bestanddele by mekaar. En as jy nou klaar is, ek het nou klaar gedoen, maar dan maak jy nou so 'n gaatjie in die middel op die droë bestanddele. En dan gooi jy nou daarin so 2 koppies sonneblomolie. En jy sit ook jou gerasperde wortels, staan in rasperie wortels. Ek het omtrent so 3 wortels, maar jy maak omtrent so 300 gram, ek dink is 750 gram wortels wat jy maak. Dan vat jy ook neute. Ek het walnuts gebruik. Partykeer kan jy ook pecanuts gebruik. En dan die resep wat vir my altyd die lekkerste wortelkoek maak, het pynappel in. Okay. En ek vat altyd shortcuts. Ek het sommer 'n blikkie pynappel gekoop wat klaar opgekap is. En dit is als nou saam. En dis nou wat ek nou hier voor jou het, wat nou hierdie mooi wortelkleur. En jy kan die stukkies pynappel en die stukkies neute kan jy sien. Ja. En ek moet sê, die geur kom dan verskriklik lekker uit. Ja. Is die cinnamon nie? Ja. Cinnamon en pynappel en wortels, alles kom sommer so deur. Okay. Dis baie lekker. Nou as alles nou klaar in is, dan gaan hulle nou min of meer miskien dalk net in die pannetjie, of hulle gaan hier in. Ja, hulle gaan in die oond. Weet jy, dit hang af wat ek wil doen. As ek 'n klomp mense saam met my het, dan maak ek altyd cupcakes, want dis eintlik baie maklik. Maar as jy nou wil en jy wil 'n broodjie koek maak, dan maak jy maar sommer so een hierdie. Maar kan jy vir my net help, Abida, om 'n bietjie in te skep? Maar jy kan maar hoor, maar ek vra nou vir jou, want ek wil graag hierdie goed uitskep, so dan... A lepel is genoeg. Sit hom vir my neer as jy kan, dan kan ons doen twee samenwerk. En weet jy wat, ek het vergeet om vir jou te noem, ek moet my stoof eindelijk aansit, 180 grade, en jy preheat maar net jou stoof, soos mens maar gewoonlik maak as jy bak, en dan... Ek vat altyd so 2 of 3 skeppies in die bakkie in. En kan jy sien hoe stout is ek
Ek kan hom nou sommer so net so in die pan in sit, nê? Maar ek het nog die tyd saamgebring vir botter, men en al daai goed en so. Ek sit dit sommer in 'n cupcake dingetjie. Maar nou as jy nou dan nou vir hom bak, dan hoe lank bak jy hom teen nou, nê? Dit hang af as jy nou die cupcakes maak, dan maak jy hom so tussen 45 minute en 'n uur. Okay. Maar as jy die koek maak, dan vat dit 'n klein bietjie langer want jy sit miskien nou 3 koekies daarin. Ja, okay. Natuurlik is dit nie heeltemal klaar nie. Weet jy, hulle sê mos in Engels too many cooks spoil the broth en ek sê vir jou, hier's te veel koks in hierdie kombuis want ek vang nou net goede aan wat ek nie gewoond is doen nie. Maar dis alright. Met bakkery, die goed kom ons maar altyd lekker uit, dit maak mos nie saak nie. Maar nou kyk jy, daai goeders moet jy nou eintlik los vir my om te mors want ek is gewoond te hierdie goed maak. Maar nou sê jy vir my, jy leer nou iets nuut by my, Habida. Ek dink dan ek gaan by jou kom leer. Jy kuier so baie in ander mense se kombuiste. Ek gedink jy het nou al 'n dingetjie hier en daar opgetel. Nee, verskriklik, te veel. Nou die ander dingetjie wat ek vir jou gou-gou net wil sê is natuurlik 'n wortelkoek is nie dieselfde as hy nie geïs word nie. Ja. En die icing is vir my baie lekker. Ek gebruik altyd 'n bietjie stywe cream cheese. En natuurlik botter is baie belangrik en dan weer suiker en dan ook 'n bietjie vanille essence en dan mix jy dit alsou net so saam. En as dit 'n bietjie loperig is, die mixture, die icing mixture, dan sit jy net 'n bietjie in die fridge. En in die yskas nou raak dit bietjie stywer en dan natuurlik sit jy dit op die koek as dit afgekoel is. Maar nou weet jy Melanie, ek sê altyd ek hou van kook. Ek is nog nie een vir bak. Ek kan bak. Maar glo my vrou, ek is nie een vir bak nie. Maar ek hou van kos maak. Maar ek gaan vir jou sê, as ek hou van begin kook met 'n nuwe resep. As ek hy bestanddele aankyk en ek sien hier gaan daai bestanddele verby 8. Dan sê klaar. Dis te veel nie? Nee, dan sê klaar. Dan kyk ek verder. Dan los ek. Ek van die rede is ek hou van onthou wat ek maak. Ja, ja. En vooral goed wat in die kombuis al klaar is. Dan weet ek net, daai kan ek maak. En dit het ek in my kombuis elke dag. Maar ek het nie nog tyd vir opkyk nie. Maar jy weet, jy praat oor so jy hou van kos maak en jy hou nie van bak nie. Ek moes maar nou iets doen in hierdie huishouding van ons wat my kan uitwys dat ek iets kan doen. My man is 'n verskriklike goeie kok. Hy maak al die kos in ons huis. Ek is baie bederf, ek moet dit vir jou sê. Maar weet jy Abida, ek het mos koskool toe gegaan toe ek 11, 12 was en die kos wat hulle daar vir ons voorberei het, nê, en voorgelê het was nou eintlik maar wag nogal voordat jy vir ons verder al hierdie stories vertel. Laat ek gou vir die kykers sê bly ingeskakel. Melanie gaan vir ons hierdie storie verder vertel. Bly ingeskakel. Welkom terug by die program Proe. Ek is Abida Dixon Mohammed en ek was nog steeds hier in Melanie Burke se kombuis. En sy is besig met 'n wortelkoek. Sy het ook vir my 'n storie begin te vertel voordat ons gegaan het vir die breek. Sy gaan ons verder hierdie storie vertel. Melanie, jy het nog vertel dat jy toe nou koskool toe gegaan nou in toe. Man, en die skool, toe ons toe daar aankom, was ons van die eerste meisiekinders op die skool. So dit was 'n seenskoskool gewees. Okay. En die kos was verskriklik. En vir jare en jare het ek maar gedink, dis hoe kos moet wees. En die eerste keer, my broers vertel vir my die story, die eerste keer toe ek nou begin besluit, ek gaan nou vir die familie iets kook, toe wou ek nou 'n bietjie macaroni en cheese maak. Maar die story nou nog, seker 35 jaar later, gaan oor die feit dat ek toe blykbaar, ek sê blykbaar, allegedly, want ek antwoord nie op die allegation nie, blykbaar het ek toe nooit die macaroni gekook nie. Ek het dit net so met die mengsel en als voor ek het gekook, klop hard in die oond gesit om te bak. En toe die mense begin koud, toe lyk dit of wat tande wil breek. So en daar was nog al 'n familiegeleentheid, so daar was ander mense by. Dit was nie ons familie nie. So ek het eintlik skandis gemaak vir die hele familie. Maar dis hoekom ek toe nou nooit 'n aanleg gekry het vir kook nie. My sussie was nie op kosskool nie. So sy het geleer kook, my maat van haar geleer kook en so en so. Weet, dis nou maar een van daai dinge en ek sê dit nou voor jou kykers, ek is nogal nie so goed in die kombuis nie, maar ek kan ander dinge baie goed doen. Ek noem dit maar nou net. Nou kyk hier, ek sien dan jy smeer ook hy pannetjie baie lekker. Hoeveel botter het jy omtrent nou daar ingesit? Ek sê jy mos ek brou so.
Ek vat net 'n stuk botter en dan smeer ek en kyk ek of hy reg lyk. So ek kan nou nie vir jou 'n gram gee vir dit nie, maar ek maak so want ek wil hê dit moet vas sit. So ja, maar okay, heel... jy gaan vir my die resep moet gee van dit want hierdie moet gaan op die pro Facebook page. Dis okay. Dis okay. Ek dink ons gaan net sê vat so 'n handvol botter en dan smeer jy die bak uit so. Ek gaan gou-gou. Okay, ek en jy kan weer saam inskep hier laat ons hierdie bak die bestanddele maak nogal genoeg dat jy weet jy, ek kan sien jy het ondervinding. Nee, maar ek kan sien jy het ondervinding. Die mens kan sommer sien, ek weet nie regtig wat ek doen nie, maar dis okay, want jy is hier so saam met my en jy doen nou al baie lank al geproe. Abida, en die ding is, jy weet, vir my is kos baie belangrik in verhouding met hoe ons leef. Daar's iets wat gebeur wanneer mens saamkom om 'n bord kos. Daar's iets van die seëninge wat jy kan tel, daar's iets van hoe jy deur die lewe kan gaan. O, en ek wil jy moet se krakie jong. Van proe nie. Hoe proe dit? Baie lekker. Ek moet sê ek kry vir al die wortels. Hy's lekker daarin, hè? Maar dit moet reg. Dis mos die program se naam is proe. So ek het nog nie geproe by Mauritius. Maar ek kan wel proe by Melanie. Kyk hierso. Maar dis nou 'n manier hoe jy jou kinders kan kry om hulle wortels te eet, hulle groente te eet as hulle nie hulle groente wil eet nie. So daar het ons nou daai twee bakkies vol. Weet ek's nooit hastig in die kombuis nie. So ek sal nou soos ons nou net hierso doen, ek sal gesels, ek sal baie goed doen. Ek en dan dink ek, "Ou, wat wil ek nog maak?" En dan dink ek, "Ag, miskien wil ek ietsie bygooi al sien die resep nie so nie, dan maak ek maar sommer so." Maar nou ja, so dis nou die mengsel en ons kan hom enige tyd in die oond sit. Die oond soos ek sê het ons nou vooraf warm gemaak op 180 grade. En dan kan ons maar skoonmaak as jy wil. Maar ek moet saam help. Dit proe verskriklik lekker, hoor. Daar is ook 'n lekker soet smaakje daarin en dit is eintlik ek dink is die wortel wat hom 'n ekstra geur gee. Dis hoekom ek seker maar wortelkoek genoem het. Absoluut. En weet ek voel altyd iets met kaneel in, iets met cinnamon in is vir my wat my altyd dink aan my klein daar. Ek hou van goed met cinnamon in, ek hou van goed met spice in. Ek is nie verskriklik lief vir suiker nie. Maar die ekstra soet dink ek in hierdie koek is daai ekstra pynappel. Want as hy kry eintlik hy smaak wat saam met die wortel doen. En dit lyk ook of hy agterna kom. Nou weet jy wat, onthou jy pynappel en wortelslaai op 'n Sondag? Dis die gevoel, dis die gesmaak wat jy kry. Ja, want kyk, hy kry nog altyd baie keer hy coleslaw en dan kry hy nog steeds die twee gemix wat nog saam inkom en daai, nê? Maar dis hy. So hoe ver is jou oond? Ons kan hom maar insit. Ek hierdie enetjie eerste insit. En my oond se lig werk nie, dis hoekom hy nie aanlyk nie, hoor. Maar hy is aan. So sê gou vir ons kykers, hoe lank gaan hulle nou gou vir aan die oond bly daar? So 45 minute. Albei kan saam ingaan. Ek sal kyk so na 45 minute, maar as ek nodig het, dan kan dit miskien so 'n uurtjie ook inbly. Daar sê. En daar is jou wortelkoek klaar. Oeps, baie dankie. En jy weet, dit is altyd die skoonmaak. Maar jy het nogal gesê jy gaan vir my help. Dis kom maar kan ons dit doen. Okay. En miskien oor 'n koppie tee terwyl ons wag vir die wortelkoek om klaar te bak. Maar ek het 'n vraag vir jou. Goed. Jy sê mos nou jy hou nie van bak nie. Maar as jy nou moet bak, wat bak jy? As ek nou wel moet bak, dan bak ek 'n lekker broodpudding. Nou dis ook iets van die mense klein daar af, nê? Laat ek gou vir jou sê. Toe ek so netlings getroud gewees het, het my man altyd hy storie gesê. Toe kan ek mos nie hierdie goed maak. Ek weet 'n mens wil mos nie stres. Maar dan kan ek hierdie goed maak, maar ook ek nog geleer. Op die ou end moet ek hoor, "O, my maat se ondas het gemaak en o, my maat se ondas hy gemaak." En dan dink ek, "Okay." So dis hoekom ek daarom met Lies kan iets sê dat. Maar die ding is, julle is nou nog saam, nê? Nee? Hy's gelukkig, hy het nie 'n ander storie gekry met daai my ma se deen, my ma se daai nie. Nou my skoonma ongelukkig leef nou nie meer nie. Maar soos ek sê, my man kan homself help, so daai gesprek kom eintlik nooit op nie. Daai is lekker. Wel, dan wil ek vir die kykers sê, daai is wat Melanie in haar kombuis vir ons gemaak het. Maar as dit klaar gebak is, dan gaan ons vir julle wys hoe daai wortelkoek lyk en smaak. Wel,
en nou is ons lekker klaar gebak in Melanie se kombuis. Nou wil ek 'n bietjie weet, wat gaan in die besige vrou se lewe aan? Melanie, vertel op ons kykers, vandat jy nou soggens opstaan totdat jy gaan slaap, wat gebeur deur die dag? Dit hang eintlik af van wat beplan was, maar soms gebeur wat beplan was nooit nie, maar ek probeer altyd opstaan en kyk of ek 'n stapie kan vat teen die strand in die oggend. Dit help vir my om my energie reg te kry en net om stil te kan wees voor ek baie besig raak in 'n dag. Ek's nou eintlik afgetree, maar ek's nou besiger as wat ek ooit was toe ek regtig 'n werk gehad het. Afgetree, maar jy's nog so jong. Wel, ek het besluit dat ek gaan vir die res van my produktiewe lewe gaan ek my besigheid en professionele vaardighede gaan ek gebruik om in my vrywilligerswerk 'n verskil te maak. Ooh, dis lekker. Sjoe. Maar vertel gou vir ons kykers, waarmee is jy eintlik of voor jy afgetree het, waarmee was jy besig? Ek het so bietjie meer as 20 jaar was ek in bankwese gewees. Ek het ook werk gedoen met IT. Ek het eintlik die bankse elektroniese bankstelsels, die paaiemente stelsels wat ek gebou voor ek voor ek my eie besigheid begin het. Sjoe, maar ek sê vir 'n vrou wat aan daai kant doen, moet jy aan jou story ken. Wel, ek dink, mens moet altyd jou story ken, maar dit is altyd baie harde werk betrokke. Mm-hmm. Niks gebeur sonder moeite nie, en ek dink, as jy die aanleg het, dan moet jy die werk bybring ook. En ek was eintlik baie gelukkig geweest. Ek het 'n aanleg gehad vir die goed, en ek was altyd baie goed om my kant te bring. En met hierdie soort werk was jy altyd deel van groter spanne, en voor ek kon sien, het ander mense my raak gesien en altyd ander geleenthede bygegee vir my. O, dis lekker. Maar dan sê, ek hoor nou, jy praat so lekker Afrikaans, maar jy praat ook lekker Engels. En as jy nou moet kies tussen die twee, watter een sal het wees? Wel, weet jy, Abida, toe ek Sander 2 toe gaan, so 9 jaar oud, het ek eindelijk van 'n Afrikaanse school af tot op Sander 1 gegaan. En Sander 2 toe moes ek toe nou na 'n Engelse school toe gaan. Okay. En dit was my so interessant geweest, want ek het besef destyds, het ek gedink in Afrikaans, en toen moest ek nou leer switch. Nou vraag jy vir my 'n vraag, en ek dink nou in Engels. So nou moet ek switch in Afrikaans, en maar ek dink vir my, Engels is my huistaal nou, ek is met 'n Engels man getroud, so ons praat Engels by die huis. Maar daar's 'n ding omtrent jouself uitspreek en uitdruk in Afrikaans, partykeer is die Afrikaanse woord net die regte woord vir wat jy wil sê. Oh, natuurlijk. Maar die feit ook dat party mense deesdae sê Afrikaans skakel eintlik af, wat dink jy daarvan? Nee, ek voel ons moet altyd plek maak vir alle tale. Ons is in 'n land waar ons 11 tale beskikbaar het vir ons. En ek dink dis deel van ons menswees en deel van ons gemeenskapsbou dat ons ander tale, ander mense se kultuur in ag moet neem. So ek dink Afrikaans het sy plek, net soos Xhosa sy plek het en net soos Engels sy plek het. Mm. En in elk geval Suid-Afrika is 'n mengelmoes van mense en tale en ek dink ons moet plek skep vir almal. Ja, natuurlik. Maar dan jy praat nou van aftree en ek het nou net genoem dat jy is nog te jonk om af te tree. Maar as daar enige iets is wat jy nog baie graag wil doen, wat sal dit wees? Aja, Bida, ek leef eindelijk my leven op die oomblik. Ek is verskriklik geseend. Ek het besluit dat ek gaan my leven gee aan werk met jong mense. Ek werk graag met leierskapsontwikkeling. Ek werk met jong mense wat hulle besighede begin en besighede werf. En dan werk ek ook in die kreatieve bedrijf. En vir my is dit verskriklik lekker. So ek lei organisaties wat die type werk gaan doen. Okay. Nou, jy praat van jong mense, en ek gaan altyd sê dat jong mense is van my altyd so na in die hart. Dan het ons dan ook die probleem met party van ons ouers wat probleme het met die jongspan van vandag. En ek sê dit altyd, dat kom ek sê, ek mag dalk nie probleme het met my kinders nie, maar dit wil nie sê ek moet nie omgee vir iemand anders se kinders nie. So op die basis, as ons praat van die jongspan, wat sal jou leiding wees? Weet Abida, dit is vir my so moeilike saak, want ek het arm groot geraak op 'n klein dorpie in die Ooskaap met die naam van Uitenaag. My pa is dood toe ek 9 jaar oud was, my ma moes gaan werk, daar was 4 van ons gewees. En ons gemeenskap het na ons gekyk. Ons was nooit bekommerd oor waar ons ietsie te eet gaan het, of gaan iemand vir ons veilig hou of so nie. En dit was vir my die herinnering wat ek altyd saam met my dra, en dit is hoekom ek nou die werk doen, om deel te wees van prosesse wat ons kinders beskerm. Maar die groot ding is dat die lewe het nou so moeilik geraak, dat ouers absoluut amper voel hulle is onbekwaam om ouers te wees. En ek dink die druk van die lewe maak dit baie moeilik, maar ek dink
dat die onderrig vir 'n kind gebeur by die huis en dan moet die skool ook hulle bydra doen. Maar maar ouers is baie belangrik in ons kinders se lewe. Okay. Nou, kom ek sê nou hier kom klo deesdae is alles so is amper soos jy met jouself opsluit in jou huis wanneer jy so bang en al hierdie tipe van goeters. Maar as jy nou jongspan kom wat dalk miskien kom klop vir 'n stukkie brood en so aan, wat gaan deur jou gedagtes sien dat jy werk met die jongspan, Melanie? Wel, ek is die voorsitter van 'n organisasie met die naam van Street Smart South Africa en wat ons doen is ons kry restaurante om aan te teken om deel van die Street Smart netwerk te wees en dan vra ons vir mense wat by daai restaurante eet om 'n R5 by te dra op hulle rekening aan die einde van die ete. En wat ons met daai geld dan doen, is ons befonds organisasies wat wel die sosiale ontwikkelingswerk vir ons kinders doen, en dan as kinders op straat gekom het en geleer het om te bedel, dat ons hulle kan help om gereïntegreer te word in die lewe. Ek sê altyd vir mense, as jy met 'n kind op straat te doen kry, moenie onbeskof wees nie. Geef vir daai kind aandag. Ek sê altyd, 'n smile kost niks. So glimlag vir die kind, gebruik gesprek en natuurlik is daar regtig 'n nood, help die kind uit, maar daar is organisasies wat daarin gestel is om kinders wat in nood is ook by te staan. Maar weet jy, my hart gaan altyd so uit wanneer ek kyk na kindertjies. Ek het 'n hierdie program gaan nou nie oor my nie, maar ek het 'n kinderprogram, kinderprogram wat ek nou al het vir 12 jaar, waar dis nou ons projek, kom ek sê die familie, die Mohammedse familie se projek. En ek gaan vir jou sê, ek werk met 1000 kinders vir een keer per jaar, waarvan ek dan of hulle patte packet skools en goeders gee. Maar weet jy, Melanie, wat vir my die hartseerste is, is om dat te sien dat vir al die kindertjies se gesiggies, hoe dit lyk wanneer hulle die pakkie en die bakkie kry. Weet jy, ek gaan vir jou waarborg, my trane moet loop. Want baie van die kindertjies kan jy sien is so vuil. Hulle het vir daanie gewassie en hulle het vir daanie geëet nie, en dit gaan ek wel sê is 'n bietjie baie hartseer. Dis baie hartseer. Weet jy, in die werk wat ons doen by Streets, maar gee dit vir my daai, ek ken daai gevoel wat jy nou net beskryf het wanneer jy weet jy is nou besig om 'n bydrae aan 'n kind se lewe te maak. En dis wat die werk van Streets maar doen. Ons wil 'n kind 'n geleentheid gee om 'n ordentlike lewe te hê. En verlede jaar het ons 10 jaar oud by Street Smart en het ons 'n kinderpartytjie gehou en presies hierdie ding wat jy nou net beskryf, want ons wil sê baie dankie vir die organisasies wat die werk doen om kinders uit die moeilikheid uit te hou en van die straat af te hou, want ek dink dis elkeen van ons as groot mense en ouers se plig om na al ons kinders om te sien. Melanie, ek sê vir jou baie dankie, want die werk wat jy doen klink sommer wonderlik. En so sê my gas Melanie Burke. Melanie se carrotcake is klaar en hy is sommer baie mooi gedekoreer. Maar nou wil ek die proewerk doen. Maar Melanie, voor ons net die proewerk gaan goed doen, vat net gou vir ons kykers weer deur gou die bestanddele wat jy gedoen het. 2,5 koppies meel het ons gebruik, 2,5 koppies suiker. Daar was omtrent 2 koppies sonneblomolie in gewees. Bietjie sout, 'n bietjie bicarb, 'n bietjie vanilla essence. En dan 'n bietjie bakpoeier was by gewees. Okay. En ons het al daai opgemeng met wortels wat ons gerasper het, met pynappelstukke wat ons fyn opgesny het, en dan ek het hierdie keer walnuts gebruik in steede van pecanuts binne in die koek. En dan mix jy al daai saam en natuurlik die room wat ons boor geskryf het, gesit het is cream cheese met bietjie suiker in en so voort, en ons het dit net so lekker saam gemix om te eet. So as jy reg om te proef. So, dis moet nou heeltemal dieselfde, so ek gaan sommer maar na jou cupcake vat. Ja, maar ek wil maar nou 'n stukkie van die koek se kors afeet. Ek gaan sommer maar my lepelkie vat en net om gou te proe. So. Soos ek vroeër gesê het, die wortels, die nuts, en veral hierdie goed is die boop. Maak dit eers baie lekker. Melanie, ek moet daarom sê, dit is vir jou lekker, jong. En ek voel nou asof ek feest vier. Ek het ons aan die begin gesê, nou wanneer ek wortelkoek eet, is ek besig om feest te vier. So ek vier nou saam met jou feest, Abida. Baie dankie vir die komkuier. Soos die Melanie nou net sê, ons vier feest hier.
Wel, ek hoop jy het die dag saam met my en Melanie lekker geniet. Tot volgende keer, jy moet mooi bly. Ek is Abida Dixon en Mohammed. Tot ziens, assalamu alaikum.